Die Gautengse Hoëspoedeenheid het hulle belofte gestand gedoen en vandag verskeie spoedoortreders vasgevat. 3 motorfietsryers is in hegtenis geneem waar een oortreder betrap is teen 188 km/h. Was slowing down, was going to stop, and then he opened up. Die vierde ryer het van beamptes probeer wegjaag en 'n padblokkade is opgestel om hom voor te keer. Nou gaat hy. Volgens die hoëspoedeenheid het hy teen 'n hoë snelheid tussendeur die voertuie probeer deurjaag, maar het toe teen 'n motor gebots. Die man het sowat 60 meter ver deur die lug getrek, bo oor 'n ander motorfietsryer. Ek het net gesien hier vlieg daar uit, toe het ek besef dis 'n motorfiets. Maar het was eintlik soos, weet hierdie ouens wat nou uit 'n kanon skiet en dan in, jy weet, in 'n safety net val. Dis hoe hoog daai ou gevlieg het en hy is oor my kop. Die wet is die wet en ek dink as jy wil gaan jag en jy wil superbike jag, is daar, jy weet, daar is die Kyalami's en daai plekke, jy weet, en gaan jag daar oor 200 km. Maar op die pad, jy, soos hulle sê, speed kills. Die man is per helikopter na 'n hospitaal in Johannesburg vervoer. Hy word aangekla van onder meer roekelose en of nalatige bestuur, oortreding van die spoedgrens en dwarsboming van die gereg. Die hoëspoedeenheid sê hulle is vasbeslote om Gautengse paaie te beveilig en spoedoortreders te laat les opsê. Gerard Pretorius, eNuus, Johannesburg.